mag u veel vreugde en baie geluk ondervind in uw huwelikslewe, omdat dit gegrond is aan 'n skoon en mooi en onbaatzuchtige liefde. Mag uw liefde groeien in die jaren wat voorlê en uw geluk verinnig en vermeerderen. Iets voor jou, meneer? Iets voor jou? Ga je mij niet voorstellen, niet, Trudy? Nee, glad niet. Ik heb veel van jou gehoord. Ik spoel hier goed. Oeh, laat ik toch niet die venster toedraaien. Iets voor jou, iets voor jou. Zeg dadelijk voor mij wat jouw naam is, anders haal ik jou daar af. Jij is bemiddeld. Een
Bovendien ek gee nie my naam gemaskerde mans nie. Jy gaan volgende week saam met my dans en sê net nee. Nee. Ja. Nee, ek weet net dis die eerste jaartjie wat saam met Trudy bly. As jy saam met hom uitgaan, praat ek nie weer 'n woord met jou nie. Toe maar Trudy, ek het nog nie gesê ek sou gaan nie. Jy's nie 'n Astrop Universiteit by die moeite werd is, wie se hart hy nog nie gebreek het. Wil jy nou vir my sê ek's nie moeite werd? Hy nee maar regtig, Debbie, met daai Paulie moet jy niks te doen hê. Hy's tot in die grond te bederf. Hy kry sy sin in alles. Debbie, hartjie, telefoon vir jou. Vir my? Wie is dit? Hoor maar. Is dit 'n man of Ja, met 'n goddelike stem. Ek sweer is Paulie goed. Hy kan nie eers wag tot sy by die huis kom nie. Wil jy vir my sê? Ja, mevrou, en ek vertrou hom glad. Skin ek julle van my? Kom ons raai wie het gebel. Ja, Paul sê hy klaar die kaartjies vir die dans gekry. Wat sê jy toe? Ek sê toe nee, ek kan nie gaan nie, want Trudy sê jy's tot nie afgrond toe bederf en jy breek al meisies harte so ver as wat jy gaan. Hy Debbie, jy het nie regtig nie, weet jy? Nee, toe maar. Ek het vir hom gesê iemand anders het my al reeds gevra. Maar wat gaan ek nou maak? Nogal slim, né? Haai, ek is haastig as jy honger het. Daar's koue vleis in die koelkas. Tot Dankie mevrou, totsiens. Hallo. Hallo, Hallo? hoe het julle van die jol gehou? Ag, soos al die vorige jare. En al die pelou nie. Seker weer een van jou winskoopies. Aha, 3 vir die prys van 1. Dis lus moet pelou nie eet vir die volgende 6 maande. Toe maar, as jy sê, dis vir toebroodjies. Ek het getender vir die eetgoed op die studietoer. O ja, St. Lucia Bay toe volgende naweek. Kan Debbie en ek saam gaan? Wat? Is jy seker? Dan kan Paul jou nie weer pla vir die dans nie. Maar dan moet julle die toebroodjies maak. Goed, jy kan ons huur. Dan kan ons nie saam gaan, Debbie. Hi, ek wonder hoe Paul uitgaan. Ek wonder ook. Trudy, kom ek in hier 'n plek? Nee, ek wil nie raai. Wat doen jy? Nee, Wat wil hy nou hê? weet as ek nie wil. Jy's 'n beter lei wag as daai nie. Kan jy 5 minute by my sit? Besoek vir jou. Hi, wie kan nog spelen? Trudy kan. Trudy! O ja, dankie. Dis goed. Dit goed gemaak. Sien nie goed? Maar Trudy. Goed, skelm. Ja.
toe net vir Paul gesê dat julle saamkom. Hoe moes ek weet? Moet nie so hard praat. En hoe het met die toets gegaan? Nee, goed, dankie. Die prof het gelukkig gevra wat ek geleer het. Ek moet nog hospitaal toe vir klas. Sien jou later. Los! Hy, ons moet eet gaan roep die ander twee asseblief. Ek dink nie Debbie sal terug nie. Sy en Paul gaan tennis speel. Nou roep dan vir Benny so lank. Dat ga je niet doen, hè? Jy! Kijk nou, Jy moet kom eet. Wat maak jy? die blessed vis is. Die kamer is so vol, ek weet nie waar om te sit nie. Ek kan dit nie op die rak hou nie. Nee, En nou? vat dit. Ek het nog nooit vir jou iets gegee nie. Is dit vir my? Ja, dis vir jou. Beskiklik baie dankie. Jy hoef nie so bly te wees nie. Ek het hulle baie goedkoop gekry. Wie nie inkom nie? Nie nou nie, dankie. Ek het nog so 'n paar dingetjies by die koshuis wat ek moet doen. Onthou ek sien jou vanaand 7:30. Totsiens. Tot sien. Wat is die mannetjie? Moenie vir my vra nie. Solank jy visies weet, maak dit seker nie saak nie. Hi julle. Hallo. Hallo. Jammer, ek's laat. Wat het jy hier? Benny het vir my 'n present gegee. Kom eet julle. Ons kom, mevrou. Goed Tannie. Middag, Tannie. Hallo.
Ekskuus tog Benny. Kry vir jou nog 'n bietjie sout, ek het vergeet om aan die tafel te sit. Ja, mevrou. Paul het my gevra om vanaand saam met hom te gaan dans. Ek weet dis 'n weeksaand en ek skryf môre toets. Maar ek ken my werk. Toe maar, kindjie. Gaan geniet die aand. Bola, ons slaap nie mooi agter staan. Hallo Paul. Anne-Marie. Baie geluk hoor. Verjaar lekker. Dankie, so bly jy het gekom. Goeienaand. Hallo. Gaan jy my nie vra om te dans nie, Paul? Ek sal jou nou nog opvra. Kom ek gaan wys vir jou die tuin. Ruik dit nie heerlik vars hier nie? Dit voel amper of ek op die plaas is. Die tuin is omtrent so groot as 'n plaas. Seker lekker as mense ryk is. Dit ruik net niks nie. Jy lyk so mooi. Nee, Paul. Nie hier nie. Hoekom nie? Almal weet tog jy is met my sien. Ek het jou lief, Debbie. Gawe kerel die Paul Hugo, né? Debbie sal net nie so kan aangaan nie. Sy sal of vir Paul of haar studies moet verwaarloos. Wel, ek hoop sy is verstandig en verwaarloos haar studies. Tannie, Hierdie boeke geleerdheid beteken nie veel vir 'n meisie nie. Tannie, Debbie's nog baie jonk. Maar ek was maar 18 toe getroud is en my man verloor voor ek 21 was. My neef verwag seker dat ek 'n oogie oor sy dogter moet hou. Maar as sy haar studies verwaarloos... Nee, Tannie, sy verwaarloos nie haar werk nie. Ek is seker sy sal deurkom. Dis net dat ek dink sy neem hierdie hele affære met Paulie goed te ernstig. Sy is net eenmaal jonk. Laat sy die lewe geniet terwyl sy kan. Ek kan deurkom. Nooit. Hoe kan jy leer met so 'n lawaai? Ek kan die meisjes te by. Trudy, ek is verlieke gelukkig. En hoe lank sal dit so aanhou? Jy hou net nie van Paul nie. Het hy jou regtig lief? Los my nou uit. Debbie, ek weet dit het niks met my te doen nie, maar daai Paulie maak net die jong meisies mak. Ek kan na myself kyk, dankie. Toe maar. Ek bedoel dit baie goed. My pa het vanmôre gebel. Dis nou verseker ek gaan volgende jaar Duitsland toe. Sal jy dan die hele 4 jaar weg wees? Miskien langer. Dis eintlik my ma wat daarop aandring dat ek moet gaan. Sy wil hê ek moet spesialiseer en in 'n groot stad praktiseer.
En jou pa, wat sê hy? Hy en Tina stry heeldag. Hy wil hê ek moet hom kom help as ek eendag klaar is. En wie gaan wen? Tina seker as hy regtig wil. Sal jy graag 'n dokter se vrou wil wees? Dit hang af wie die dokter is. Jy het mos al baie meisies geken nie waar nie, Paul. Ja. Maar nooit een soos jy nie. Moet jy van hulle ontslaag geraak? Ontslaag geraak. Dis Trudy wat vir jou allerhande nonsens vertel het. Jy weet mos dat ek jou liefhet. Wat help dit as jy weg is? Miskien ontmoet jy iemand oor see en dan sien ek jou nooit weer nie. Trudy, ek reeds my Dis reg. Glo alles van my wat jy hoor. Glo alles wat sleg is. Ek is vir 4 volle jare oor see gestuur net om vir my 'n vrou te gaan soek. Verkieslike Eskimo. Ek is jammer. Ek is regtig jammer. Dis net 4 jaar is so vreeslik lank. Jy's nie vir my kwaad nie, is jy, Paul? Toe maar my meisie. Jy moet nog vir Trudy gaan ompraat om saam met Benny na ons piknik te gaan. Op die aspirant Dr. Paul Hugo en mag hy die Duitse nooiens uitlos. Gesondheid! Cheers, Paul! Gaan wys my al die mooi plekkies. Nou goed. Leon, kom jy saam? Ups. Sprak. Is daarom gaaf van die ander om ons so alleen te laat. Kom leer by my, dan vertel ek jou 'n paar stories. Wat sit nou met jou? Nee, niks nie. Ek het net gedink dit is makliker om te leer. Nee, ek's gemaklik hier, dankie. Die ander sal seker nou net terugkom. Wat doen jy eintlik in ons wêreld, hè? Stel jou in belang. Dis net vir my snaaks dat jy so skielik weer jou verskyning gemaak het. Ek kom net die ou weivelde vaarwel sê. En 'n trourok ook. Daphne, jy vertel my nou eers. Ja, ek trou die 10de Desember met Joe de la Rey. Ja, baie geluk, meisie. Is dit hoe jy my geluk neem? Soenar, Paul, jy het tog al baie. Baie mooi. Ek het jou net maar net getuig. Jy was nie werklik vir my bang was nie. Nee, ek was so 'n bietjie. Ek is jammer. Ek is bekommerd oor Debbie. Soos wat lyk dit? Wat, die bok? Dit lyk soos Soos wat? Soos 'n perd. Maar baie prehistoriese perd. Opstaan tyd. Jou nare bees, ek wil jou nooit weer sien nie. Ons het sommer net langs mekaar gelê en slaap. Kom julle. Ja, nou. Ons gaan eers 'n paar draaie ry. En al die mooi plekkies groet. En as jy eendag beroemd is, sal ek vir jou 'n mooi leerstoel koop vir jou studeerkamer. En in ons slaapkamer wil ek 'n wit en blou mat hê, 'n blou gordyne. Ek dink 'n grys en blou sal meer prakties wees. In die slaapkamer is ek baas. Ja, mevrou Hugo. Dit klink so wonderlik as jy dit sê. Ek is bang, Paul. Ek is so bang daar sal niks hiervan kom nie. Kan ons nie maar vir altyd hier bly nie? Dit lyk nie juis of die weer gaan saamspeel nie.
vreeslike groot storm, kan jy hoor? Ja. Hier kom dit. Dis gelukkig nie groot hou nie. Nie bang wees nie. Sou nie maar ry nie. Ag nee, wat die ergste is nou verby. Kom jy vir my kuier die vakansie? Ek gaan vir jou kom tot sien sê. Gaan jy elke dag vir my skryf? 4 jaar lank. Debbie, Dis ek, Trudy. Soen, Hartol, jy het toch al baie. Oh, dat was lachen mooi achter zo. Het hy jou regtig? Listen, glo alles van my wat jy hoor. Glo alles wat sleg is. Debbie, ek weet dit is vir my. Maar daai polisie mag nie die meisies doen. Kom nou, my meisie. Jy het mos al baie meisies geken nie waar. Ja. Gaan jy elke dag vir my skryf? Ek is bang. Ja, maar ons kan nie net trou oor gisterand nie. Ek wil met jou trou omdat ek jou lief het. Onthou net, ons sê vanmiddag tot ziens. En dan sien ons mekaar nie weer voor oor 4 jaar nie. Kom ons trou vandag en sê niemand daarvan nie. Nie eens vir Trudy of vir jou ma nie. En as iets gebeur, is jy nie alleen nie. Wat sê jy, Debbie? Ek weet nie hoe gaan ons die landros oortuig dat jy 21 is nie. Kan jy nie miskien 'n plan maak nie? Ek dink so. Spesiale lisensie. Ja, meneer. Julle het die toestemming van julle ouers. Nee, hulle is baie ver weg. En hoe oud is jy, juffrou? 21, meneer. Wag 'n bietjie. Dan stel ek dit so aan hulle. Goed, ja, meneer. Julle sal 'n halfuur moet wag. Die landros het 'n afspraak. Intussen kan ek die juffrou se geboortesertifikaat kry. Dis in Pretoria, meneer. Ons is baie haastig. U kan mos sien sy is 21. Beslis ja, meneer.
Die landdros wil self die geboortesertifikaat sien. Ek's jammer. Dankie. As ek weer met jou trou, moet jy vraggies nie weer so snaakse brilletjie dra nie. Totsiens, my meisie. Môre! Môre, papi. Hoe gaan dit vanmôre met papa? Heel goed. Zo tegen 1 uur vanmorgen heb ik een beetje moeilijkheid gehad met die inzicht. Heb papa die heel nog gewerkt? Ja, hoest, die weer lijkt weg. Als ik daarom til is, vandaar die lekker koffie. Hi papi, jy moet kom eet. Mamma het gesê papi het nou al lank genoeg gewerk. Sê vir mama, ik kom nu. Ik ga niet die trekker bergen. Gaan jullie zo lang? O, dit moet lekker wees om 'n dokter se vrou te wees. Hoekom? O, jy moet allerlei beroemde persone en die kleine lief. Is Paul mooi, Debbie? 6 voet blou oë, donker hare. As jy nie te snipperig is nie, wys ek hom vir jou Kom een van met die jou dae. kuier. Dis te wonderlik. Hy kom vir my tot sien sê en dan gaan hy oor see verder studeer. Oor see. Wil jy soms doodgaan van verlange? Of as jy nie doodgaan van nuuskierigheid nie. Kom help my liewer tafel dek. Maar hy is tog jou kerel. Hoe weet jy of jy hom ooit weer gaan sien? Kry nou eind met jou nuuskierigheid. Dis nie nodig om my soos 'n kind te behandel nie. Ek is al amper 14. Amper 14, een van die dae is regtig groot. Gaan Paul werklik oor see? Ja, mami. Moet asseblief nie op met die ding begin nie. Debbie, wat is met jou? Jammer, mam. Toe maar jy het net te veel geleer, een van die dae voel jy weer beter. En toe? Wat gaan vanmorgen hier aan? Dis vroue sake. Zeg het wel, vergeet niet. Laten we hem even vergeten. Verskoon my asseblief. Wat maak keer haar? Sy lyk nie gesond nie, ek gaan hoor wat haar bekeer. Sy verlang seker na 'n jong dokter. Eet jou kos. Kan ek help my kind? Niemand kan help nie. Kom nou Debbie, so erg kan dit seker nie wees nie. Maar dit is so erg. Mama. Mama. Ek is in 'n verskriklike groot moeilikheid. Debbie. Oh, vrouw. Ja, Ik moet gauw dorp om je eerst betyds op je statie te krijgen. Is er iets wat ik je kan samenbrengen? nee, dankie. Is daar iets verkeerd? Nee. Miskien moet jy eers ry. Papa hy sal my nooit vergewe nie. Hy's jou pa, hy sal weet wat om te doen. Dis nie genoeg om jou kinders lief te hê en vir hulle te werk en op te offer nie. Iewers het ons tekort geskiet. Ons moet haar help. Ons moet haar helpen. Wie gaan voor ons helpen in die skande wat ze op ons huis gebring het?
Debbie is vir ons meer werd as die trots van ons naam. Ek is 'n ouderling. As die mense eers uitvind wat aangaan, is dit verby met ons. Pieter, sy is ons kind. Ek gaan aan sy pa skryf. Dis nie nodig dat jy moet weet nie. Asseblief, pappa moenie. Dit is nodig. Jy gaan met hom trou. As hy nie weet wat sy plig is, nie gesorg dat hy daaraan herinner word. Asseblief, pappa, ek sal vir Paul skryf. Sy toe, water geval nou, ja, so het ek vir Kathy opgeet. Hallo, Miska. Hallo, Midde. Hey, maar het lijkt gezellig hier zo. Ja, Het jullie voor mij ook genooi? hier is jy. Waar? Jy kan bly wees jy het gekom. As jy later gekom het, dalk het een van die jong kerels my ontvoer. Laat hulle net proberen. Hallo, Kathy. Goeiemiddag. O ja, rekeningsverskil wat je gemaakt hebt. Oh, daarmee almal nie. Hier's een vir jou. Hier's een vir Paul. Dis snaaks, my man en my seun kry briewe van dieselfde plek af. Joune nogal streng vertroulik gemerk. Skryf julle dalk vir dieselfde nooi? Ik bespreek niet meer nooit met mijn vrouw nie. Iets vir my? Middag, pa. Hallo, Paul. Hey, dit ruikt lekker. Ons het daar ons paar stukkie vleis geberg. Dankie. Kathy gaan mijn geselskapbouter wil ik eet. Jy's te oud, sy kyk nie meer na jou nie. Is het waar, Kathy? Miskien oordryf mevrou 'n bietjie. Natuurlijk bedrijf sy kom staan nie by my. My vrou is nie jaloers nie. Pas op, Kathy. Hy vertel graag stoute grappe vir jong nooiens. Lyk my, my vrou is jaloers. Paul, vat vir Kathy en gehaal vir my 'n glasie whisky. Gee my 'n koppie. Dankie. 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 Gezondheid. Gesondheid. Verskoon my, ek gaan net gou 'n bietjie ys haal. Paul, is jy haastig? Nogal. Pa, Ja. ek wil met pa praat oor iets. Is dit hieroor? Dis waaroor ek met pa wil praat, maar ek wou... Antwoord my, is het waar? Ek wou net maar vir pa gesê het, Net nou. Goeie hemel, jy word net nou gesê, asof alles 'n paar oomblikke gelede gebeur het. asseblief pa, nie so hard nie. Die mense sal ons hoor. Kom, ons stap een kant toe. Ek is jammer, pa. Ek het net nou eens Debbie se brief gekry. Ek het nie geweet dat sy... Jy het nie geweet nie. Dan wil jy 'n dokter word. Asseblief, pa. Wat gaan jy nou doen? Ek gaan dadelik met haar trou en alles regmaak. O, so praat 'n man. En dan, my liewe seun, wie gaan dan jou vrou en kind onderhou? Ek sal. Jy het nie eens genoeg geld om jouself te onderhou nie. Die sakgeld wat jy 'n week vermors is meer as jou man se salaris. Ek is jammer. As jy nou tyd vir verwyte nie. Oupa. Ek weet ek het gruwelik verbrou. Maar ek sal daarvoor vergoed.
Ek sal Paul vra om jou huis toe te neem, hoor. Dankie, dit sal gaaf wees. Die mense wil gaan, julle twee moet kom groet. Laat Paul hulle gaan groet. Ek en jy het 'n paar dinge om oor te gesels. Maar my man, waarna sal dit lyk as ons twee... Laat Paul gaan. Gaan maak verskoning by ons gaste. Nou maar goed, daarna kan jy vir Cathy huis toe neem, hoor. Goed. Dis daarom 'n mooi meisie daar, hè. Ja. Goeie familie. Daar is iets wat ek jou moet vertel. Hoe net? Kom. Paul, jou pa sê jy wil met die meisie trou. Ja, ma. Daar moet 'n ander manier wees. Ek gaan met haar trou. Ek sal dit nie toelaat nie, verstaan jy? Dit sal jou hele lewe verwoes. Ag, my seun, moenie te gou besluit nie. Jy het al klaar een fout gemaak, moenie nog een gaan maak nie. Ek kan nie anders nie. Verstaan maar dan nie. Ek gaan met Debbie trou. Ek het haar lief en... Nee, jy kan haar nie lief hê nie, 'n meisie wat so min van haarself dink. Van haar soort is daar baie. Hou op, Tina. Ek verag haar vir wat sy aan jou gedoen het. Jy's net jammer vir haar. Buitendien, hoe weet jy dis jou... Tina, hoe kan jy so gemeen wees? Paul, dink aan jou toekoms. Jy sal nooit 'n dokter kan word as jy met haar trou nie. Dis nou te laat. Nee, dis nie te laat nie. Jou pa's 'n ryk man, miskien kan ons... Daar's niks meer om te sê nie. Chris, vanaand wil ek 'n groot ding vir jou vra. Jy moenie nee sê nie. Vra maar, as ek kan, sal ek dit doen. Jy's al een wat vir Paul kan help. Jy's 'n dokter. As jy die meisie help, is Paul vry. Ek sal my lewe gee om vir Paul te kan help. Maar wat jy nou vra, kan ek nie doen nie. Nie eers vir my nie. Nee, my hart. Nie eens vir jou nie. Hallo, Debbie. Ek is so bly jy het gekom. Ek gaan jou hier wegneem en dadelik met jou trou. En dan? Ek weet nog nie, Debbie. Maar ek sal wel 'n plan maak. Beskuitjie mevrou Hugo? Nee, dankie. Vir u? Dankie nie nou vir my nie, mevrou. Paul, wil jy en Debbie nie eentjie gaan stap nie? Gaan gesels julle eenkant. Ek sal liewer bly, pa. Debbie? As Paul bly ek ook. Ja, terwyl hulle die skande veroorsaak het, is beter dat hulle die saak saam met ons bespreek. Ek het gekom om met Debbie te trou. Wag eers, Paul. Mevrou Melang, voor ons verder gaan, bestaan daar geen twyfel omtrent die dogter se toestand nie. Ons het daar nog nie na 'n dokter toe gehad nie, mevrou Hugo. Om redes wat u seker sal begryp. Maar daar's geen twyfel nie. Sal hy dan omgee as my man haar ondersoek? Ek sal dit nie toelaat nie. Hoekom moet julle alles so uitrek? Paul, dis vir ons almal swaar. Ons probeer doen wat die beste is vir julle albei. Meneer Melan, u weet seker dat Paul en die dogter dadelik probeer het om te trou. Hulle is nog jonk en afhanklik van ons. En ons sal besluit wat die beste vir hulle sal wees. Ja, dokter. Solank hy my dogter se eer herstel en haar goed versorg. Sy sê sy het hom lief. Hy sal nie maklik 'n vrou en 'n kind behoorlik kan onderhou nie. Hy moes vroeër daaraan gedink het. Ek kan hulle nie help nie. Ek het ook nie die minste plan om dit te doen nie. O nee, begryp my verkeerd, meneer Melan, is nie wat ek bedoel het nie. Ek het aan heeltemal 'n ander uitweg gedink. O, so. En wat is dit? Wel, is nie speletjies om met niks 'n kind groot te maak nie. Hulle sal altyd onthou dat Paul sy roeping gemis het en dan begin wonder of die opoffering die moeite werd was. Die plan is alleen moontlik as Paul en Debbie bereid is om die kindjie af te staan. Hulle kan stilletjies voor 'n magistraat trou en ek sal sorg dat daar 'n goeie huis vir die kindjie gevind word. Dan kan Paul voortgaan met sy oorseese studies. En Debbie ook oor 'n jaar met haar.
Dis nie vir my maklik om so 'n voorstel te maak nie. Ek gee nie meer 'n penny om my dogter universiteit toe te stuur nie. Sal reeds teen my sin as hy die eerste keer gegaan het. As hy dan nie saam met jou seun wil swaar kry, dan kan sy gaan werk. Waar moet sy intussen bly? Ek sal alle verantwoordelikheid vir Paul en sy vrou aanvaar. As hulle met my voorstel instem, sal ek hulle help tot die beste vir my vermoë. Dit klink vir my na 'n goeie. Ek weet nie hoe Debbie daaroor voel. Sy sal sekerlik instem met jou pa se voorstel. Dis nie dikwels wat mense 'n tweede kans kry nie. Deborah sal tog nie in jou pad staan nie. Sy kry die beskerming van jou naam. Jou vader gaan vir haar sorg. En buitendien 4 jaar is nie so vreeslik lank nie. Ek wil nie meer met Paul trou nie. Deborah! Nee, wag Debbie, wag nou eers. Waarom moet ek met hom trou as ons nie kan saam bly en dis nie ons kind van gou nie? Deborah! Jy moet die dokter se aanbod met dankbaarheid aanvaar. Dankbaar waarvoor? Omdat hulle my soos 'n malaatse wil Debbie, wegsteek, dit was nie sodat my ek hulle voorstel. naam en hulle seuns in kan besoedel nie. Ek het niks om voor dankbaar te wees nie. Ek het net gemeen dat dit 'n goeie plan is. As jy bereid is om met my te trou, sal ek alles opoffer. Ek verwag geen verdere offer van jou nie. En ek wil ook nie in die pad van jou geluk en jou sukses staan nie. Debbie, het jy my nie lief nie. Nee, Paul. Jy het te maklik die gerieflike uitweg gekies. Hoe kan ek jou nog lief hê? Op die oomblik is ek heeltemal gevoelloos en ek wens jy wil weggaan, ver weg. Deborah! Sodat ek jou nooit weer hoef te sien nie. Deborah! Wat is jy van plan om te doen? Verwag jy dat ek jou in die toestand by my huis moet hou? Nee, papa. Ek verwag dit glad nie. Ek sal wel 'n plan maak om in 'n inrigting te kom. Jy moet nie so praat nie, Debbie, ons sal na jou kyk. Jy lyk baie mooi, kindjie. Gaan rus nou liewer. Dag Esther. Dag Chris. Jy sien nou goed uit. Hoe gaan dit? Goed, dankie met jou. Nee, kan nie kla nie. Kom laat ek jou voorstel. Debbie, kom nader. Dis Debbie Malan, Esther Skombe. Dag Debbie. Jy's seker moeg. Ek stuur nou die jong vir die koffers. Kom. Nou maar goed. Debbie. Ek het jou brief gekry, Chris. Jy sal haar help, Esther? Tuurlik. Wie is sy eintlik? Wel, is 'n lang storie. As ons langs die strand gaan stap, sal ek jou vertel. Die badkamer is net langs dan. Maak jouself tuis, hoor. Dankie. Waar is haar mense, Chris, of het sy nie familie nie? Ja, sy het, maar sy kon nie daar bly nie. En die man? Hy's 'n student. Sy ook. En nou moet sy haar baba hier kom kry. Die arme meisie moet al die vernedering dra. Sy kan teruggaan universiteit toe asof niks gebeur het. Asof daar niks gebeur het nie, asof dit 'n ou rok is wat 'n mens kan weggooi en vergeet. Die man is ewe maklik ontslaaf van sy verpligtinge en is seker besig met sy volgende slagoffer. Jy moet nie te hard oordeel nie, Esther. Die man is my eie seun. Wou. Goeie hemel, Chris. Jy het nie gedink so iets kan met my gebeur nie, né? Ek het regtig nie geweet nie, ek is baie jammer. Ek sal goed vir haar sorg. Dankie, Esther. Weer 'n brief vir jou, Hartjie. Een van daai wil jy altyd terugstuur. Wil jy nie graag weet wat hy skryf nie? Nee, dankie, suster. Sal jy hom nooit vergeet nie? Dis nie dit nie. Ek voel net ek sal makliker vergeet as hy nie so aanhou skrywe nie. Mens vergeet nie maklik nie, my kind. Soms is dit lekker om te onthou en maak dit seer hier binne. Partykeer dink 'n mens wat kon gewees het. Dan moet ek maar weer die brief terugstuur, né? Hulle wil haar nie vir my wys nie, suster. Kan ek haar nie net vashou eenmaal, asseblief?
sal nie weer vra nie. Ek weet waarvan ek praat, my kind. Is beter as ja nie sê nie. Jy maak dit net oneindig swaarder vir jouself. Ek moet nou regtig eers gaan kyk hoe dit met die ander pasiënt gaan. Môre, sê jy Debbie Malan? Nou hier is jou klein blou oog. Pas op 'n bietjie op terwyl ons haar kamer skoon maak. Sy verlang seker vreeslik na haar ma. Maar sy mag die baba glad nie sien. Ek kan jou jammer suster van hoor. Maar ek het nie geweet nie, ek het gisterand my eens van verlof afgekom. Toe maar die verpleegster het nie geweet nie. Ag, kan ek aan nie asseblief hou nie? Nee, Debbie. Ek is jammer ek het nie so lank laat wag. Toe maar is alles reg. Sal jy dit asseblief vir haar gee? Jy het beloof ons sal nie weer hieroor praat nie. Ja, ek weet. Maar ek het gedink net hierdie een keer. Dis haar verjaarsdag vandag. U hoef nie te sê van wie dit kom nie. Ek sal nie weer vra nie. Jy het beloof. Asseblief. Kan ek saam met jou oor die straat stap? Jy moet seker begin werk. Nee, dis glad nie nodig nie. Buiten dit is ook seker haastig. O nee, wat is nie so erg nie. Hoe gaan dit met Johannesburgse jong kerels? Ag, ons sê maar hulle is almal te jonk. En met jou baas? Nee, met hom gaan dit baie goed. Jy weet, Paul kom een van die dae terug, so oor 6 maande. Het baie goed deurgekom met lof. Ek is bly om dit te hoor. Totsiens, Debbie. Totsiens. Toe, waar was jy? Die baas soek al die hele oggend na jou. Maar ek het hom tog gevra. Ag, toe maar, ons is nie almal so gelukkig soos Debbie Malan nie. Hy is nie meer daar nie. Hy het al 'n hele paar keer van Kyalami afgebel om te hoor of jy terug is. Kyalami? Ja, jy weet mos. Dis mos waar hulle so jag. En dit? Sy motorsleutels. Maar jag hulle dan nie net op Saterdag nie. Nogtans, hy wil jou daar dadelik hê. Jy weet mos hoe om daar te kom. Ja. Of anders kan die bestuurder jou neem. So, hoekom jaag jy so? Maar ek is 'n haastige ou. Hoe voel jy vandag, meneer? Heeltemal goed, Gawie. Ek dink ons het baie goeie koop gedoen hier. Haal 'n bietjie vir ons die vangprop uit. Jy nog nie vir my gesê hou jy van die motor nie. O, is 'n mooi kleur. Jy klink nie baie entoesiasties nie. Ek is jammer. Ek het nie geweet jy jag resies nie. O ja, vir 'n hele paar jaar al. Is dit daarom jy so stil is vandag? Nee. Ek dink net aan iemand se verjaarsdag. Is dit myne? Ja.
het hom vir jou. Sê vir oomie dokter baie dankie. Dankie, oomie dokter. Dokter. Kom hier, liefling, gaan na die oomie toe. Blaas toe daai kers. Blaas toe daar. Kom, my liewe kleindogter. Gaan jy bly vir tien? Wil jy so gou van my ontslae? Moenie verspot wees nie. Ek het net gedink jy is miskien moeg na vandag se jaar uit. Nog nooit. Ek gaan nog vra om saam met te gaan eet en daarna gaan ek die hele aand net met jou dag. Jy laat my ook nooit rus nie, né? Ek gaan jou ook nie met rus laat nie. Nie voordat jy ja gesê het. Wat bedoel jy? Het jy nog nie agtergekom hoe oor jou voel nie? Die hele kantoor praat daarvan. Het jy dit nog nie gehoor nie? Pieter, regtig ek. Ons het 'n plan maak met hierdie vinger. Dan moet 'n ring aankom. Jy is seker nie ernstig nie. Ek was nog nooit in my lewe so ernstig nie. Maar jy ken my skaars. Net 'n paar maande. En buitendien daar so baie wat jy nie weet nie. O, maar wat maak dit saak in elk geval? Wat sê jy, Debbie? Trudy! Hallo. Hallo, Benny. Hoe gaan dit? Baie goed, dankie. Hoe gaan met jou? Kyk net hier. Ek's vreeslik bly. Maar hoekom so skielik? Julle kom eens dan gewaarsku. Dit het al so skielik gebeur, maar jy is al my eerste wat weet. Dis 'n pragtige ring. Dit moes jou fortuin gekos het. Dit lyk nogal duur. Jy's verspot. Wees jy geluk nie? Natuurlik. Baie geluk, Benny. En wanneer is die groot dag? O, so oor 3 maande. Dit is juist waarom ons gekom het. Ons wil graag Jy moet sing op ons troue. Sing? Ja. Ja. Maar ek het so lank lank gesing. Ek weet nie of ek kan nie. Daar's net een wat gaan sing op my troue en dis jy. Debbie, onthou jy my nog? Oh, Jy het verander. 4 jaar is 'n lang tyd. Ontmoet vir Pieter. Ons was saam op universiteit. Gaan na my kennis. Verskoon ons, my ouers is bietjie haastig. O, totsiens. Trudy het dan pragtig gelyk. 'n Bruid lyk altyd so mooi in wit. Wie trou dan in swart? Oom sal seker graag die krikettelling wil hoor. Nee, wat is dit? Verkiesing was hy seun, maar cricket is mos 'n Engels ding. Maar luister jy maar. Goed oom, dankie. Oom stel belang in rugby nie waar nie. Ja, ja. Jy weet my vertel dat oom vir Westelike provinsie gespeel het. Debbie, zwaar genoeg dat ek baie jonger gewees het natuurlik. Hoe lank ken jy al vir Pieter? Ek werk al 6 maande vir hom. Dis nie wat ek bedoel nie. Hoe lank kuier hy al by jou? Nie so baie lank nie. Lyk vir my regtig 'n gawe kerel. Daar stel ek meer geld in die boerdery oom as in die boubedryf. Dit is nie so maklik om boer te wees nie. So is jy eintlik in die boubedryf. Nee, papa is argitek, hy ontwerp geboue. Ontwerp jy jou maar liefst iets vir ons om te eet. Ek en Pieter gaan gou 'n bietjie twak koop.
Hy het my gevra om met hom te trou. En verder? Ek weet nie. Is so moeilik. Nie as jy weet wat jy wil hê nie, Deborah. Hou jy daarom van hom? Baie. Wat is hom verkeerd? Dis ek, Paul, maar weet mos. Het jy hom dan nog nie vertel nie? Maar jy moet. Debbie, O, dis jy. ek wil jou graag kom sien. Nog hierdie week as dit moontlik is. Jy moet liever nie. Ek sal vir 'n paar maande hier in Johannesburg wees. Ek kom 'n spesiale help. Jy wil mos saam met jou pa gaan praktiseer. Ek wil eers kyk hoe dit hier gaan. Kan ek jou een middag na werk kom haal? Jy moet my liever nie weer bel nie. Ek sal nie saam met jou kan gaan nie. O, ek moet die deur geoopmaak vir my pa en vir Pieter. Ek koop dit goed in jou werk. Totsiens. Dit was Dr. Paul Hugo. Lekker om te ontspan is dit nie? Ja, dis 'n mooi plek waar jy hier het. Maar waar is die vroutjie vanmiddag? Nee, nog nie in daardie slaghuister getrap nie. Sê my, wat het geword van my nooitjie met die jong met die bruin oë? Wat is haar naam nou weer? Debbie Malang. O ja. Dis 'n lang storie. Wat's die verrassing wat jy my beloof? Ek sal jou later wys. Kom ons ry eers 'n entjie. Kom. Paul! Kathy. Ek so bly jy het gekom. Jou ma het my laat weet jy's terug. Toe het Johan my gebel en 'n verrassing beloof. Johan is ou doring. Dankie. Kom. Kry asseblief al die korrespondensie vir ons bymekaar. Ek sal een van die dae met Kaap toe gaan vir onderhandelings. Dat is die kontrak gekry? Ja. O. Hallo? Wie praat asseblief? Goed, ek sal kyk of sy hier is. Debbie. Dis jou Rock Hudson. Wil jy met hom praat? Wie? Daar die dokter Paul Hugo. Hy het al hoeveel keer gebel. Ek's nie hier nie. Hy sal dink jy werk nie meer hier nie. Ek gee nie om wat hy dink nie. Hallo? Ek is jammer sy's nie hier nie. As hy weer inkom, sal jy asseblief vir juffrou Malang vra om my te bel? Dankie. Debbie Malang? Ja. Ons het 'n afspraak onthou. Regtig, Kathy. Kan ons nie liewer 'n ander Jy dag? het 'n spesiale hoed gaan koop. Toe, trek uit hierdie jas. Kom ons loop. Ek kan werklik nie. Vanaand dan? Of môre aand? Miskien. As jy nie nou vir my kwaad is nie. Glad nie. Nie te hard werk nie, hoor. Ek het nie geweet Debbie Malang is een van jou pasiënte nie. Namens die eerwaarde kerkraad doen ons die volgende afkondigings. Jy wil dan nie praat Ons herinner aan ons gewone kerkraadsvergadering maandag aand om 7:30. Waarom kom jy alleen kerk toe? Ons herinner ook die susters aan hulle biduurbyeenkoms woensdagoggend om 10:00 in die kerk. Ons KJV-lede kom bymekaar vir hulle byeenkoms woensdag aand om 7:30 in die kerk. Die mense koorlede word herinner daaraan dat hulle oefen vir ons koor donderdag aand om 7:30 in die kerk. Ek sal jou gaan aflaai. Hier's my kar. Ek het bene, dankie. Is 10 minute van jou tyd te veel gevra? Ek moet met jou praat. Debbie? Ek het seker geen keuse nie.
Jy het verander. Jou hare, Iemand verkies dit so. jou argitek. Mag wees. Wat maak dit aan jou saak? Ek kan verstaan dat jy bitter voel. Ek bitter? Neem jy melk in jou tee? Of wil jy dalk iets sterker hê? Probeer jy my nou opsetlik seermaak? Hoekom het jy dan gekom? Wat wil jy van my hê? As jy my briewe gelees het, sou jy geweet het. Dis tog seker nie pligsbesef nie. Daar's verskillende redes. Een is seker pligsbesef. Wel, jy het geen verpligting teenoor my nie. Ek het gekom om my te oortuig dat jy my nie meer nodig het nie. Ek het jou nie nodig nie. En as jy bietjie later gekom het, het jy my sekerlik getroud gevind. En gelukkig? Natuurlik. Is jy nou tevrede? Het jy hom lief, Debbie? Jy is nog nie seker nie. Ek wil met hom trou. En jy is die laaste een in die wêreld wat van liefde moet praat. Het jy hom al van die verlede vertel? Wat het dit met jou te doen? Ons het mekaar eenmaal lief gehad. Paul, hoekom loop jy nie? Ek wil jou nooit weer sien nie. Ek het verander. Alles het verander. Jy moet nou liewer gaan. Ek het nog nie met tee gedrink nie. Ek wil jou weer kom sien. Nee, Paul. Weggespring. Daar het nuwe kar van hom is braggies vinnig. He's going very well today. Hy moet nou braggies nie begin kaas vat nie. Jy het seer gekry. Dis niks. Jy kon dood gewees het. Lyk my ek met meer sulke ongelukke maak. Jy moenie so praat nie, wat sal van my word? Ek neem jou môre saam, Karen. Maar Geen teepratery nie. Jy het 'n verandering nodig en buitendien ek kan my sekretaris so af en toe saam meeneem. Hierdie kompartement is vir bang mense. Kom, klim in. Regtig?
Ons moet nog jou pa gaan bel. Dit sal seker lank neem die tyd van die dag. Ek gaan kyk of Debbie hier is. Sy stel nie meer belang in jou nie. Dis my saak. Ek is Hugo. Is jy vir hom al lank hier? Debbie is nie hier nie. Sy het saam met meneer Legrandsie gaan rondvlieg. Hulle is in Kaapstad. Besigheid? Dit ook. Dankie meneer, hou die klein geld. Wat 'n plek is dit? Dis 'n soort van 'n kegelbaan. Dit gaan deel vorm van 'n sentrum wat hier langs aan gaan kom. Lyk my nie die kegels wag gaste nie. Kom ons stuur vir hulle 'n SOS. Ek kom kyk na die bane. Pieter Legrandsie. O ja, meneer die burgemeester het gesê meneer sal kom. Meneer moet maar rondkyk, ek sal lief wees. Daar het oupas hierdaam lelik laat skrik, né? Dis 'n lieflike plek. Ja, is dit nie? Mooi. Kom probeer gerus. Sien jy hoe jou middelvinger so? Sit jy daarin en die duim hier agter. Pas op, nogal swaar. Hou jou oog op daardie merkie voor jou en hier gaan ons. Sien? Nie so maklik soos dit lyk. Ek weet van moeilike dinge. Jy gaan nie nee sê nie. Daar's iets wat ek jou moet vertel. Jy maak my regtig nuuskierig. Goeie nuus? Nee. Ek glo nie ons sal mekaar na vandag weer sien nie. Wat het gebeur? Is jy seker jy wil my vertel? Ja, ek moet. Dit was op universiteit. Hy het medies studeer. Ons het mekaar baie lief gehad, maar ons was jong. Miskien te jong. En toe? Ek moes die universiteit verlaat. Dit was 'n dogtertjie. Ons het probeer trou, maar kon nie. Ja, My pa het nie verstaan nie. Ek moes my kind weggee. Ek het haar nooit weer gesien nie. Ek weet nie eens waar sy is nie. Nou weet jy, soek vir jou iemand beter. ek wil nie weer sien dat jy jou so verneder nie. Ek wil nooit weer daarvan hoor nie. Wanneer trou ons? Maar ek verstaan nie. Verag jy my dan nie? Kry dit in jou kop, vrou, mens dat jou lief het soos jy is. Ek sê weer, wanneer trou ons? Enige tyd. Net wanneer jy wil, vandag nog. Wag, nie so haastig nie. Dis Saterdag en ons mag jou ouers vertel. As meneer klaar is, sal ek graag wil opsluit, maar vat meneer se tyd. Ons het baie tyd, maar ons meneer nie ophou nie. Hy is in die varsity. Wil jy nie gaan nie? Enige plek. Kom. Verlang jy ook terug? Nee. Ons gaan weer slag. Daar sê jy. Goeiemiddag. Wil jy inkom? Liewer nie nou nie, dankie. Ek het net kom hoor of ek dalk vanaand kan kom. Wel, ek wil vanaand vroeg gaan slaap. Ek en
Pieter was weg Kaap toe en hy het my nou net hier afgelaai. Ek voel 'n bietjie moeg. Ek verstaan. Maar ek sal nie baie lank bly nie. Al is dit vir oulaas. Jy het my nou die dag nie kans gegee om klaar te praat nie. Nou maar goed. Hoe laat kan ek jou verwag? 7:30. Ja, daar's iets wat ek jou ook moet vertel. Hoe gaan dit met die werk? Ek's verskriklik besig. Dokter van der Riet is siek en ek moet die werk van 2 doen. Verskoon my asseblief. My pa bring pasiënt Johannesburg toe en ek moet daarom voor hom by die hospitaal wees. Ons lê so stil, dokter. Toe maar mevrou, sy is in goeie hande. Dr. van Riet is een van die beste breinspesialiste in die land. Hallo. Hallo, my skat. Lekker vakansie gehou? Ja, maar ek verlang alweer huis toe. Spiegelbrek. Ja, jy moet toe maar. Neem maar deur. Ons sal dadelijk moet opereer. Is Van Riet al hier? Nee, hy is nog in die bed. Vir die laaste 3 dae moes Paul alleen die praktyk behartig. Paul? Verskoon my. Paul, ek wil met jou praat. Daar's 'n misverstand. Ek het nie bedoel dat jy die operasie moet uitvoer nie. Hoeso? Dokter van der Riet het my met sy hele praktyk vertrou. Dis nie jy nie, Paul. Dis die pasiëntjie. Ons kan nie wag nie. Wat steek pa van my weg? As dit enige ander kind was. Dis die dogtertjie. Kry enige ander spesialis. Jy mag haar nie opereer nie. Weet Debbie dat sy hier is? Nee, sy mag nie weet nie. Maar sy moet weet. As iets verkeerd gaan, sal sy ons nooit vergewe nie. Pa moet haar dadelik gaan bel. Dokter, die pasiënt is gereed. Dankie. Hierdie keer sal moet 'n uitsondering wees. Daar's nie veel tyd oor nie. Daarom betyds, né? Ek het mos gesê, Alba. Die vertraging daarom 'n leweetjie gered. Is ek vergewe? Ek gaan nou werk. Gaan jy nie eers vir arme moe man 'n koppie koffie gee nie?
As jy wag tot ek klaar aangetrek het, kan jy saam met my ontbyt eet. Kom in. Môre? Goeiemôre. Lekker geslaap? Ja, dankie. Maar jy's Toe? vroeg. Wie onthaal jy so vroeg in die oggend? Hy het die hele nag geopereer. Hallo? Ja, hy's hier. O, dokter Chris, hoe gaan dit? Goed, dankie. Ja, hy het nou net hier aangekom. Hy slaap nou. Goed, ek sal hom sê. Ja, goed. Goed, ek sal. Môre. Totsiens. Daar het iets verkeerd gegaan met jou pasiëntjie. Hulle soek jou dringend by die hospitaal. Dankie. Totsiens, Debbie. Totsiens. Totsiens. Kan ons miskien eers by die hospitaal aanry? Dokter Chris wil my dringend sien. Ek weet nie waaroor nie. Seker. Was dit jou mediese vriend? Ja. Wag vir my, ek kom nou. Goed. Ons wag al 'n hele ruk. Kan u vir ons iets uitvind asseblief? Ek sal nou begin hoor. Verskoon my, ek soek dokter Crucigo. Wag hier solank, ek is nou op pad nou. Dankie. Toe maar, mamma. Dis ons dogtertjie, sy het 'n ongeluk gehad. Van die windpomp afgeval. Ek is vreeslik jammer om dit te hoor. Ek hoop nie is ernstig nie. Wel, die spesialis is al die hele nag besig. Daar het net nou 'n komplikasie ingetree. Dis 'n mooi pop. Ons dogtertjie se. Sy het dit op haar verjaarsdag gekry. Hoe oud is die dogtertjie? Sy was 3 verlede maand. Ons dokter het dit vir haar gegee. As ons haar moet verloor, weet ek regtig nie. Ons het haar gekry toe sy nog 'n klein babietjie was. Sy het vir ons net vreugde en geluk gebring. Jou pa wil my sien. Goeiemôre. Goeiemôre, dokter. Is dit baie ernstig, dokter? Toe maar mevrou, niks om oor te bekommer nie. Sy sal nou bykom. Die verpleegster het net so 'n bietjie geskrik. Ja. Ek is vreeslik verlig om dit te hoor. Baie dankie ook. U is seker regtig moeg. Dis my voorreg. Baie dankie, dokter. Sal jy regkom? Paul. Paul. Ek het nou net uitgevind. Ek het met die ouers gepraat. Dis ons kind. Ek weet. Kan ek haar vir jou gaan wys? Dis beter dat ek haar liewer nie weer sien nie. Ons kan tog niks daaraan doen nie. Dankie, Paul.